Hallo julle, baie welkom by nog 'n Revolusie podcast. Ek is hier saam met Julian en saam met Pieter en my naam is PC en ons is van Revolusie Jeug en ons jeugbeweging se kanaal, ons channel is net om julle so 'n bietjie uit te daag op van die kwessies en ons praat so 'n bietjie oor goed. Ons het die vorige keer het ons begin praat oor 'n sessie wat gegaan het oor liefde. En toe het ons gevra moet daar grense wees in liefde? As dit in liefde gebeur en as toe eindig ons by die libbies op. Ja, as God 'n God is van liefde, hoe gaan ons te werk oor mense se opinies en mense se standpunte en om ruimte te maak vir almal? En is dit wat liefde beteken of wat is liefde regtig? En ons het besef dat ons nog 'n bietjie hieroor moet gesels. Dit was nie genoeg tyd gewees die vorige keer nie. En bly asseblief ingetune, want ek hoop hierdie gee vir jou 'n paar antwoorde. Ons gaan nie doekies omdraai nie. Oké, okay, baie welkom julle. Ons gesels vandag oor 'n topic wat seker so 'n bietjie lekker comments en debat gaan uitlok. Ons het al 'n bietjie hieroor. Ons hoop dit doen. Ons het al hieroor gechat. En waar ons vandag eintlik maar praat is jy al deel van hierdie stroom in die wêreld wat elkeen van ons probeer meesleer in jou denke en hoe jy dink oor liefde en selfs in die Christendom en in die kerk het hierdie ding ingekruip van dit liefde is die enigste absolute. Ons moet net lief wees vir mense want dit is God se grootste opdrag en almal aanvaar. En jy moet almal aanvaar en jy mag glad nie diskrimineer teen enige iemand wat of enige mense nie. En is dit so? Die tug word uit die kerk uitgehaal. Die tug word uit die geloof uitgehaal. Wat is tug? Wat is tug? Wat is tug? Tug bedoelende is soos in hoorie so, ek stem nie hiermee saam nie. En ek wil jou uit liefde reghelp. Ek wil jou help in liefde. Met ander woorde soos byvoorbeeld 'n pa staan daar en kyk hoe sy seentjie in die pad instap sonder om links of regs te kyk. Kar kom verby, tref amper die kind. Pa skrik homself Boeglam. Gryp die kind, gee vir hom 'n pak slaag. Is dit uit liefde uit? Of is dit nou net uit die pa respekteer nou nie hierdie kind se siening? Ja, hierdie pa respekteer nou nie hierdie kind se siening nie. Jy weet, as die kind nie wil links en regs kyk nie, dan hoef hy nie. Hy moet nogal, dis nogal belangrik. En dit is waarop die Christelike morele stelsel half gebaseerd is dat hierdie is veronderstel om ons te shape om beter mense in die samelewing te wees, om mense te wees wat ons lewe spandeer om God te verheerlik. Ja. En daarin gaan daar te kom, want ons is swak, ons is sondig en ons val kort. Ja, en ek sal self verder vat om byvoorbeeld te sê, om daarby aan te sluit, dat die Bybel gebruik hierdie beeld van 'n huishouding, en God is die vaderfiguur, en hy neem jou aan, deur jou belydenis in Christus Jesus, dat jy dan 'n kind word in hierdie huis. En hy is dan, ons allemaal het al daai gesegde gehoor, solank as wat jy onder my dak bly, sal jy maak soos wat ek vir jou sê. En jy almal ken daai, julle ken dit. Kos van my tafel af. Ja, en daarom is dit ook nie vreemd om te dink dat die Here ook so sal werk, om te sê, ek roep julle tot heiligheid, want wees heilig, want ek is heilig, so lewe op 'n bepaalde manier, soos my kinders, en hierdie is die voorskrifte wat ek dan vir julle gee nie. Dit behoort nie vreemd te wees vir ons nie, maar omdat ons al so beïnvloed is met hierdie ding, dat dit gaan oor my en my opinie, en dan raak dit probleem. En moet ruimte maak vir elke liewe ander opinie. Ja. Ja, so die core question is eintlik maar net dat as ons sê, en die kerk sê dit baie deesdae, dat jy moet ruimte maak vir verskillende mense, is die vraag eintlik hoe ver maak ons dan nou ruimte? Met ander woorde, waar gaan dit eindig? So, as jy mense se opinies en hoe mense wil lewe en dit wat hulle vooropstel net as die absolute sien van okay, ek moet jou aanvaar net wat jy is. Jy kan nie teen my diskrimineer op enige manier nie. Jy kan nie vir my sê wat ek mag en nie mag doen nie, want wie's jy om dit vir my te sê, maar tweedens ook dat ek kan mos met my lewe maak soos wat ek wil. En dit is baie gevaarlik. En eintlik baie hartseer as dit is hoe gelowige kinders van die Here begin redeneer, want 'n gelowige kind van die Here is nooit op 'n plek waar hy net kan sê maar ek kan maak soos wat ek wil nie. Of ek kan die Bybel interpreteer soos wat ek wil nie. Of soos wat die wêreld doen of so. En dis hoekom vandag se vraag gaan eintlik juist daaroor dat hoe baie is jy al beïnvloed deur hierdie stroom en hierdie beweging van 'n siening van vryer denke, en ons moet, hulle sê baie keer hulle is progressief, wat dit nie regtig is nie, maar hulle sê ons maak eintlik maar net ruimte vir alle mense tot so mate
waar het eindelijk kom by, jy regverdig eindelijk maar net wat jy doen. Jy regverdig, hoekom jy doen wat jy wil doen. Al is dit eindelijk siek en verkeerd. En niemand mag vir jou sê wat jy mag doen nie, en dan raak het gevaarlik, want selfs nie eens die Here nie. Ja. En dan begin hulle die woord van die Here bevraagteken, en dis hoekom al soveel debatte nou is oor skrifgesag en skrifinterpretasie en mense wat maar eintlik net, en ons praat eintlik vandag net daaroor dat hoes ons in ons alledaagse lewe al geshape of wat het al ingekruip in ons lewe? Ja, ja. Kyk, en hier het alles begin by Immanuel Kant, daai filosoof wat in die vroeë jare toe maak hy 'n frase en hierdie frase het die hele ding oopgebars. Toe hy net sê, dare to think for yourself. Ne? Dit was Immanuel Kant se wat ook al. En wat gebeur? Dis, hier kom nou 'n klomp mense en hulle het hierdie invloed en ons sit met die Bybel, ons sit met ons Christelike geloof, en dan moet ek aan myself dink. En die oomblik wat jy die Bybel begin interpreteer en God se woord begin interpreteer, vir jouself mis jy die punt in die eerste plek. Want ek dink is in Johannes 5 vers 39, waar Christus met die fariseërs praat en hy sê vir hulself, julle ondersoek hierdie skrif om julle verlossing daarin te kry, maar hierdie skrif getuig juis oor my. Ja, die verlossing wat nie in jouself lê nie. Ja. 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 Wel, ek dink dis 'n baie groot debat hierdie, en het gaan baie weier as net die tyd wat ons het om hierdie op te neem, so jy is baie welkom om te comment en vir ons te sê wat dink jy. Maar voordat ons gaan afsluit, is daar nog 'n paar goedjies wat ek dink mens moet aanraak, en dit is soos byvoorbeeld, ons kan nie sê, as jy na die definisie sou kyk, van wat dit beteken om meer konservatief te wees, of wat het beteken om liberaal te wees. Dan is in die media soos in volop. Ja, dis volop. Dis waar die wêreldse debat nou gaan. En jy voel ook dalk, jy wat te kyk na hierdie, ek staan in een kamp, konservatief of liberaal, of ek staan met een been in elkeen van die kampe. So ek staan eintlik so oor die draad, en ek weet nie regtig waar as ek nie, want op sekere kwessies is ek meer konservatief, maar op ander kwessies wil ek meer liberaal wees. So Jula, wat sê die definisie van om liberaal te wees en om konservatief te wees? Ja, wat interessant is ons het bietjie gekyk op Google, wat sê Google? Ja, Google. Mr. Google. En Google sê basies dat liberalisme beteken jy is oop vir nuwe idees en jy is nie verhandig in ruimte. Ja, al daai lekker dinge. Wat nie noodwendig jou eie is nie. Ja, so jy is oop behalwe konservatief is. Ja, behalwe as jy van my verskil. Ja. So die definisie sê ons is oop vir mense se opinies wat verskil van ons en behalwe as jy teen my gaan. So ons dan sien dit in die wêreld uitspeel en so aan, en konservatiewisme of om konservatief te wees beteken volgens Google dat ons is vyandig teenoor enige vorm van verandering. Ja. Verstaan jy net? Ons is resistant. Ons is resistance. En dit is nie so nie. Verstaan? Dit snert. Ek dink vir die viewers, ons ook het sê dat ons het onsself eintlik nou klaar in 'n kamp gesit wat ons het gesê ons is. Ons sê. Konservatief high five. So ons is wel sorry, ons moet net ruimte maak vir almal. Ja, dankie. Hulle is nie deel van daai kamp. Ons maak ruimte. Okay. So die probleem met dit is, en as eerste sessie daarin geraak, is dat as jy regtig sê, ek maak ruimte vir alle mense, en ek maak ruimte vir alle denke en vir alle opinies, dan is dit is nie wat godsdienst, dis nie wat christenskap is nie. Nee. Want binne christenskap is daar altyd grense waarin ons kan operate, selfs binne grense van liefde. En as jy nou bijvoorbeeld vat, dat ek kan nie, as ek sê, ek is getroud aan 'n vrou, of aan my vrou, dan kan ek nou maar die Bybel maak, net wat ek wil, om nog 'n vrou te vat, of ek kan nou maar net lekker aangaan nie, want daar's grense in daai liefde, daar's grense wat God vir ons stel, en ons weet, en wees dit bietjie eerlik met jouself hier, wees dit gaan eerlik met jouself, dat die wêreld kan nie bestaan sonder grense nie. Yeah. Dis onmoontlik, dat ons dit kan sê, alles is 'n free for all, en jy kan maar net dink wat jy wil, en maak wat jy wil, en daar geen diskriminasie gaan plaasvind. En dis ook wat ons in die vorige video gesê, dat daar gaan altyd diskriminasie wees, en die Bybel is 'n diskriminerende boek, want die Bybel diskrimineer teen sonde. Ja. So as jy, en wat die wêreld nou doen, en hier sal ek ook julle opinie wil hoor, is, wat is dan nou sonde, en wat is nie sonde nie? Ja. Okay. So dis die vraag, wat ons probeer vraag, om uit te wiggle van, is hierdie nou sonde, nee, maar ek wil dit eintlik doen, so dan kan dit nie sonde wees nie, so ek interpreteer my net die Bybel, so dat ek wil staan. Ja, wat denk, die, een van die groot skrifte, kyk, die eerste ding wat ons doen, partykeer, en julle 10-1 kan baie van julle met my saamstem, ons spring onmiddellik na die gebooies toe, en die Levitiese wette, en al daai goeters, as ons nou wil gaan kyk na die sonde leer, en wat is sonde actually, en goed, maar, as jy gaan kyk na wat
in die Nieuwe Testament wat Christus probeer oordra aan die mense, wat die apostel Paulus ook probeer vir die mense sê, is jou hart is jou grootste vijand, as het kom by wat is sonde en wat is nie sonde nie. Sonde is nie noodwendig die goed wat ek pleeg nie, maar die intensies partykeer agter wat ek wil doen. Is my intensies self aangedrewe, of is dit om God te verheerlik? Ja. Daarin lê 'n groot geheimnis om te ontdek of oor is ek besig met sonde hier, of is ek besig met wat reg en volgens God se wil is. En ek dink as elke persoon bietjie na daai val Romeine 1 vers 18 tot 30 en so, as jy bietjie gaan kyk na daai tekste, Paulus spreek nie van 'n diktatorskap aan van julle homoseksueles en dit en julle losbandig is daar en dit, julle is besig om nou sonde te pleeg nie. Hy is besig om vir hulle te sê, hoor hierso, ek dink God het vir jou meer bestem as om jou identiteit in jou seksualiteit te vind ook. Byvoorbeeld. So daar's baie van hierdie idees wat geskep is rondom, ek moet nie moord pleeg, ek moet nie dat, ja, dit sal goed wees, en dit is sondig, want jy gaan saam met jou instinktiewe, en ons het daaroor gechat, jou instinktiewe natuur om vir jouself te forage, om aan jouself die hele tyd te dink en om jouself te progress bo en voor alles. Maar op die einde van die dag, wanneer God jou betree en hy sê, hoor hierso, jy moet wegkom van hierdie sonde af, praat hy van, waar is jou hart? Is jou hart by jou? Vraag God hier jouself? Of is jy besig om te dink aan my en die samelewing? Ja, ek wil net daarby aansluit, baie kort, om net te sê dat, as mens bijvoorbeeld gaan kyk na ander tekste ook, wat sê dat sonde is die oortreding van Gods wet. En hoe dink ons daar? En het is so, precies wat jy sê, dat Christus maak het baie radikaal wanneer hy sê, die wet sê, ons moet nie echt plek pleeg nie, maar het gaan ook dieper as dit. Ja. Dat as jy net al gekyk het na een vrou en jy verlustig in jou hart na of het last, dan het jy klaar sonde gepleeg. En het klaar echt breek gepleeg. En het gaan, daarom gaan het vir Here oor wat in ons hart aangaan, maar het gaan ook daar oor, precies wat ons in die begin gesê het, dat daar word bepaalde grense neergesit van God af. En as ek daar goed oortree, ongeag wat my motief is, dat dit is nie, het is nie recht nie, en het is sonde. Soos Jacobus skryf bijvoorbeeld, as jy weet wat die rechte ding is om te doen, en jy doen het nie, dan is het sonde. Ja, nee. En ek denk daarom is het belangrijk dat ons eerlijk is met mekaar, om te sê dat, verstaan nie alles wat ek doen is goed en lekker nie, al is my intenties goed. Soos bijvoorbeeld die verhaal van die gouden kalf, in die Oud Testament, waar Moses op die berg was en so aan. Want hulle het gesê, ons doen het tot eer van die Here. Ja. En toe sê God, maar ek wil nie op so'n manier vereerlik word. Ja. Verstaan julle? Nou, ons gaan bietjie langer hier aangaan, maar is jy al beïnvloed deur hierdie liberalistiese stroom of die konservatiewe stroom, sonder dat jy het al agterkom, en veral die liberalistiese stroom, wat ek bedoel, Google en die media, word beheer deur liberale, die libbies. So alles wat gevoer word, ek bedoel, as jy op YouTube gaan, as jy enige iets gaan intik oor enige iets, en iemand se opinie oor ietsie, die eerste video's wat jy gaan opkry, is liberale opinies oor sekere topics, soos immigrasie, en globalisatie, en sulke goeders. So, jy gaan eerst die liberale opinie kry, wat pro dit en pro dat en pro hierdie is, en ons kan eerlik waar sê, is, ek weet vir 'n feit, ek was op 'n stadium in my lewe baie erg beïnvloed deur 'n liberale, universele, postmoderne stroom van denkwyse, en gesê, ek moet seker maar allemaal lief hê en wat ook al, want Jesus was baie lief vir ons. Ja, en hulle stel het ook so attractive, dat jy begin wonder, maar het ek nie nou verkeerd geredeneer hier oor altyd. Wel, ek dink om het alles op te rap en bietjie saam te vat, beteken het verseker nie dat as jy, ons sê nie hierdeur, dat as jy in een van die twee kampe staan, dat jy net wenig verkeerd is in alles wat jy dink nie, of in alles wat jy sê nie. En dis hoekom ek net ook probeer sê, daar sekere mense wat op sekere goed meer konservatief is, op ander goed is dalk meer liberaal is, enzovoorts, maar die punt bly staan. En dis wat ons hier wil probeer deel met jou, die punt bly staan, dat as jy sê, as jy self onderwerp aan God, en jy sê, ek wil hom dien en ek wil hom vereer en ek staan onder 'n nuwe stel reëls, dan moet jy daai stel reëls moet jy navolg. Net soos wat jy enige stel reëls moet navolg as jy by 'n plek aansluit of deel word van 'n plek of jy kies om dit te doen, jy het vrye keuse. Soos 'n familie, ek is nou deel van die familie. Ek kies om myself hiermee te relate
en dan moet jy sê, okay, nou submit ek onder die stel reels. Ja. Ja. En as jy nie bereid is om dit te doen nie, dan hoef jy dit nie te doen nie, maar jy hoef ook nie deel te wees daarvan nie. So moet nie, as jy daar binnen is, sê, maar nou wil ek nie deel wees van die reels nie, maar ek wil die een kant hê sonder die ander een. Ek wil die lekker hê van die evangelie. Ek wil hemel toe gaan. Ek wil hemel toe gaan, ja. Ja, ons het net daarop gepraat. Jou afgod word amper liefde, in steede van om God te vreelik. So, ja. Jy is bezig om afgod te maak van liefde, want liefde word hierdie ding wat jy net kan rondgooi as, ja, wel, ek glo in liefde, so dit ja, want God is een God van liefde. Automatisch aanvaarding van, dit is nie so nie. Dit is die biblies nie. Dit is nie so nie. Ons is moeg daarvoor. Ja, jylle moet asjeblief subscribe en stel die notifications aan, druk op die klokkie, los vir ons paar comments en ons sien jou volgende keer. Baie dankie.